Alright, ek gaan begin met numeriese getalpatrone. En ek gaan nou heeltemal fokus op hoe om die konstante verskil te gaan uitwerk. Nou, julle gaan nou regtig dink hierdie is nou onnodig, maar hierdie is die heel belangrikste gedeelte van om die getalpatrone te kan doen, is om te kan weet hoe om die konstante verskil te gaan bepaal. Okay. So ek gaan gou-gou kyk na die eerste ene en ek gee vir jou 3 5 7 9. Okay. Nou en hy lyk dan so. So dit beteken met ander woorde hierdie getalpatroon gaan aan. Nou wanneer jy enige iets met 'n getalpatroon moet doen, die eerste ding wat jy moet gaan vasstel is wat is sy konstante verskil? So konstante verskil beteken ek gaan kyk die heeltyd van 3 na 5. Van 5 na 7, van 7 na 9, moet dit die hele tyd met dieselfde getal verskil. So, hoe ek dit gaan doen, is ek gaan sê dan, wag, 5 minus 3, geef vir my 2. 7 minus 5, geef vir my 2. 9 minus 7, geef vir my 2. So, dit beteken my konstante verskil is hier so die hele tyd plus 2. Met ander woorde, van daar na daar gaan tel ek 2 op. Van daar na daar gaan tel ek 2 op. Van daar na daar gaan tel ek 2 op. So sy konstante verskil is 2. So kom ons sê ek gaan eers dit vir mekaar. Okay. So wanneer dit dan nou gebeur dat hulle vir jou vra, gee die reël in woorde. Dan sal jy sê, hierdie getalpatroon begin by 3. Ok. So, gee hom in woorde. So, jy gaan eerst sê, as jy hom in woorde moet gee, sê jy, die getalpatroon begin by 3. En vermeerder elke keer met 2. Goed. So, jy sê, begin by 3. Tel 2 by om 5 te kry. Tel 2 by om 7 te kry. So die getalpatroon begin by 3 en vermeerder elke keer met 2. Goed. Nou, kom ons kyk gou na 'n volgende som. Of 'n volgende een, nommer 2. As ek vir jou die getalle gee, 7, 10, 13, 16. En hy gaan aan. Eerste ding wat ek altyd by jou gaan wil weet, is wat is die konstante verskil? Nou, ek gaan nou rarig nie die heel tyd een skelm sommetjie doen om hierdie konstante verskil te kan sien nie, na? So wat ek gaan doen is, ek gaan sê, ok, 7, 8, 9, 10. Ok, 3. 10, 11, 12, 13. 3, 13, 14, 15, 16. So wat gaan sy konstante verskil wees? Sy konstante verskil is 3. Want van 7 na 10 tel ek 3 by. Van 10 na 13 tel ek 3 by. Van 13 na 16 tel ek 3 by. So sy konstante verskil is 3. Goed. Hoe sal jy hom in woorde beskryf? Jy sal sê, die getalpatroon begin by 7 en vermeerder elke keer met 3. So, hy begin by 7, tel 3 by 7, geef vir my 10, tel 3 by 10, geef vir my 13, tel 3 by 13, geef vir my 16. Kom ons kyk gou-gou na nog 'n konstante verskil. Ses, twee, minus twee, minus ses. Dit is my getalpatroon. Goed. So wat gebeur nou hierso? Nou raak hy elke keer minder. So, van ses na twee gebeur wat? Ek trek vier af. Van twee na minus twee trek ek vier af.
van minus 2 na minus 6 trek ek 4 af. So sy constante verskil is minus 4. Ok, so het julle dit. Dit is wat ek bedoel met constante verskil. Dis die getalpatrone met constante verskil. So as ek hierdie ouke in woorde moet gaan beskryf, gaan ek sê, die getalpatroon begin by 6. 6 minus 4 of 6 verminder met 4 geef vir my 2. 2 verminder met 4 geef vir my minus 2. So, die getalpatroon begin by 6 en elke keer verminder die getal met 4. En dit is wat ek bedoel met 'n constante verskil. Ok, die ander terminologie wat belangrik is wanneer ek met hierdie goed werk is die terms. Nou goed, so hier sal jy sien, jy het 4 getalletjies in 'n ry. Nou hierdie 4 getalletjies verteenwoordig 'n getalpatroon. Hierdie is die eerste getal van my getalpatroon, die 3. Die 5 is my tweede getal van die getalpatroon en so voort. 7 is die eerste getal in my getalpatroon, 10 is die tweede getal, 13 is die vierde getal, 16 is die vierde getal. En sien jy, hy gaan aan. So dit beteken nie, hy het net 4 terme nie, dit beteken hy gaan aan. Selfde by nommer 3. Hy het op hierdie stadium 4 terme. Term 1 is 6. Term 2 is 2. Term 3 is minus 2. En term 4 is minus 6. En so gaan hy aan. So nou kan dit ook gebeur dat ek vir jou byvoorbeeld kan vra. Wat gaan die 5de term in hierdie getalpatroon wees? So hoe gaan ek nou weet wat die 5de getal in hierdie getalpatroon is? So al wat ek gaan doen is ek gaan sê 9 plus 2. So die 5de getal in hierdie getalpatroon sal wees wat? 11. Wat sal die 5de getal in hierdie getalpatroon wees? Gaan wees 16 plus 3. So dit gaan wees 19. Wat gaan die 4de getal in hierdie getalpatroon wees? So wat ek gaan sê is minus 6 minus 4 en dit gaan vir my minus 10 gee. So dit gaan vir my bepaal hoe ek dan nou my ry kan aan en aan en aan en aan skuif. So wat jy dan ook moet weet is, onthou gou-gou, ek gaan nou by hierdie ene aangaan. Hy stop nie by 16 nie. Sy volgende getal is 19. Sy volgende getal is 19, 20, 21, 22. Sy volgende getal is 22, 23, 24, 25. Sy volgende getal is 25, 26, 27, 28. En onthou, al skryf ek net tot daar toe, hierdie getalpatroon gaan steeds aan. Hy gaan aan tot oneindig. Dit is hoe my getalpatrone werk. Ok, so wat ek dan nou in hierdie video gedoen het, is om vir jou te wys, wat is 'n constante verskil? So dit is jou eerste belangrike ding om te onthou, is wat is 'n constante verskil? Goed, so kom ons gou dan na die volgende gedeelte van wat belangrik is wanneer ons met getalpatrone werk. Ok, so die eerste ding wat belangrik was, was die constante verskil. Dit het ek nou vir julle gewys. Die tweede ding wat baie belangrik is, is die term nommers. Nou goed, hierso het ek nou weer vir jou dieselfde getalpatroon gegee, so dat ek vir jou by nommer 1 gegee het. Maar nou, hoe gaan kyk ons nou na die term nommers? Nou, belangrik is, hy staan eerste, so hy is term 1. Hy staan tweede, hy is term 2. Hy staan derde, so hy is term 3. Hy staan vierde, so hy is term 4. Nou gaan hy aan. So ek sê tot waar toe gaan hy aan? Hy gaan aan tot by oneindig. Alright.
Kom ons kyk gou gaan na die volgende ene. Hy was 7, 10, 13 en 16. Toe het ek hom aangeskryf 19, 22, 25, 28, na? So, term wat sal hierdie dan nou wees? As die dan nou is term 1, term 2, term 3, term 4, wat gaan hy wees? Hy gaan wees term 5, term 6, term 7, term 8. Maar vir hierdie getalpatroon beteken die 7 is term 1, 10 is term 2, 13 is term 3 en 16 is term 4. So kan julle sien hoe werk dit as ek dan nou praat van die term nommers. Goed. Volgende ding wat belangrik is, is nou het ons die term nommer gedoen. Volgende ding is die algemene term. Nou onthou nou gou wat ek vir jou gesê het. As ek vir jou die getalpatroon gee, so ek gee vir jou 6, 2, minus 2, minus 6. Dan sê ek vir jou doekie, doekie, doekie. Wat beteken dit? Dit beteken hierdie getalpatroon gaan aan tot waar? Tot oneindig. Ok. So met ander woorde, hierdie is my term 1. My term 2, term 3, term 4. En so kan ek mos nou maar gaan skryf wat die volgende term en die volgende term en die volgende term is. Maar op die ou end van die dag gaan dit daaroor dat getalpatrone het 'n reël. Hulle het 'n reël. So daai reël waarvan ek praat is ook bekend as my algemene term. En my algemene term of my reël word geskryf as term N. Term N. Term N. En daai term N gee vir my die reël van hoe ek hierdie getalpatroon kan skryf. So dis 'n reël wat ons gaan skryf. En ons noem daai term N ons algemene term. Alright, het julle dit? So ek het my termnommers en dan as hy aan en aan en aan gaan op die ouend soek ek 'n reël en wat noem ons daai reël? Ons noem dit die algemene term. Is julle reg met dit? Goed. Goed, nou weer bepaal, of hoe bepaal ons dan nou die algemene term? Nou luister nou gou mooi. Die algemene termse ding is, hulle kan dit vir jou op soveel verskillende maniere vra. So ek kan vir jou vra, bepaal die algemene term. Hulle kan vir jou vra, bepaal die algemene reël. Dit kan hulle vir jou vra. Hulle kan vir jou vra, bepaal die vergelyking. Of hulle kan vir jou sê, bepaal term N. So daai beteken alles presies dieselfde ding. Dit beteken presies dieselfde ding. So as hulle vir jou dit vra, dan moet jy weet, dit is dan die stappe wat jy gaan volg. So ek gaan nou weer begin by die getalle wat ek vir jou aanvanklik gegee het. So ek gaan weer begin, kom ek skryf het hierso weer vir jou voorbeelde. Alright. Nou onthou nou wat ek vir jou sê, ek doen nou die heel tyd dieselfde getalle, want ek wil vir jou wys dat hulle eintlik maar presies dieselfde werk. Goed, so nommer 1. Is die getalle wat ek vir jou gegee het, is 3, 5, 7, 9. Ok, en onthou nou, hierdie getalle gaan aan. Ok, so nou moet jy gaan mooi onthou.
Nou moet jy onthou, ek het nou vir jou twee goed geleer voordat ons nou begin het, voordat ons nou begin met die algemene term. En daai twee goed is die boustene vir hoe mense die algemene term gaan bepaal. Ok, so my vraag hierso is, bepaal die algemene term. So ek vra vir jou bepaal term en. So ek is op soek na 'n vergelyking wat hierdie patroon verteenwoordig. OK. Nou, waarmee ons dan begin is ons begin dan eerste met die term nommers. Nou kyk gou-gou, hier is nou 4 terms. Daai is term 1, term 2, term 3, term 4. Dit het ek nou vir jou verduidelik. So nou begin ek eerstens en ek gaan skryf. Dit so ek skryf gewoonlik so 3. So ek gaan skryf term 1, term 2, term 3. En wat is ek besig om uit te werk? Ek is besig om vir term en uit te werk. So ek gaan skryf dan waarmee ek eintlik besig is. Ok, nou het ek vir jou gesê, wat is term 1 se waarde? Term 1 se waarde is 3. Onthou wat ek vir jou gesê het, daai is term 1, term 2, term 3. Ek is op pad na term en toe, verstaan julle dit? Nou my term 1 se waarde is 3. Term 2 se waarde is 5. Term 3 se waarde is 7 en ek is mos nou eintlik op pad na term en toe. Goed, is almal by my tot daar toe. Baie eenvoudig. Nou sê ek term 1 so 1. Term 2 2. Term 3 3. Term en 1. OK, dis 'n copy and paste. Term 1, 1 copy and paste. Term 2, 2 copy and paste. Term 3, 3 copy and paste. Term 1, 1 copy and paste. En dan gaan sê ek net maal. Hy maal altyd. Alright, maal. Nou waarmee gaan hy dan nou maal? Hy gaan maal met die konstante verskil. Hoor jy nou mooi? Hy gaan maal met die konstante verskil. OK. So wat is my konstante verskil? Nou kan jy nou onthou hoe het ons konstante verskil gedoen. So die konstante verskil is die verskil tussen hierdie getalle. So van 3 na 5 was dit plus 2. Van 5 na 7 was dit plus 2. Van 7 na 9 was dit 2. So dan gaan maal ek met daai konstante verskil. So ek gaan maal met 2. Right, so ek maal dan met 2. Nou gaan ek 'n tipe van 'n skelmsommetjie doen. Goed. So nou gaan ek sê, okay, maar wag. 1 maal 2 is wat? 2. 2 maal 2 is 4. 3 maal 2 is 6. Maar my antwoord moet nie 2 wees nie, my antwoord moet 3 wees. My antwoord moet nie 4 wees nie, my antwoord moet 5 wees. My antwoord moet nie 6 wees nie, my antwoord moet 7 wees. So wat is dan nou fout hier? So wat kort ek elke keer om dan by die antwoord te uit te gaan kom? So dan sê ek, ok, my antwoord moet nie 2 wees nie, my antwoord moet 3 wees. So wat moet ek doen? Ek moet gaan plus met 1. My antwoord moet nie 4 wees nie, my antwoord moet 5 wees. So wat doen ek? Plus 1. Van 6 na 7 plus 1. So as ek by hulle die hele tyd 1 moet bytel, dan beteken dit ek moet by term en ook gaan 1 bytel. Alright. Nou sê julle nou gou-gou vir my, wat is n maal 2? Kan ek sê n maal 2? Ja, want wat is n maal 2? Dit gee vir my 2n. Nou kyk gou mooi. 2 plus 1 is 4 plus 1 is 6 plus 1 is 2n plus 1. Ag asseblief moenie vir my sê 3n nie. Hoekom kan ek hulle nie plus nie?
Hulle is ongelijk soortig. So wat is 2n plus 1? 2n plus 1. En dat is jou algemene term. So my algemene term gaan dan wees term 1 is gelijk aan 2n plus 1. Goed. Is julle reg? Kom ons doen gaga die ander twee ook as voorbeelde. Nommer 2 dan. Hy was gewees 7, 10, 13, 16. Okay. Ek wil die video stak ek kort hou, so ek gaan eers hierdie ene stop en dan gaan ek weer aangaan. Right, so dit voorbeeld. Alright, nou onthou nou gaga, wat is die vraag? Die vraag is, bepaal die algemene term. So ek bepaal vir term n. Nou goed, in die vorige video het ek nou vir jou mooi gewys, hoe kry ek my termnommers? Daar is term 1, term 2, term 3, term 4. As ek sê bepaal die algemene term, dan sê ek vir jou, ek soek vir term n. As ek vir jou sê bepaal die reël, dan sê ek vir jou, ek soek vir term n. As ek vir jou sê bepaal die formule, dan soek ek vir term n. So hoe gaan ek begin? Ek gaan eers gaan begin en ek gaan sê term 1, term 2, term 3, term n is. Ok. En wat moet my term 1 se antwoord wees? Hy is 7. Term 1 is 7. Term 2 is 10. Term 3 is 13. So term 2 se antwoord moet wees 10. Term 3 se antwoord moet wees 13. En ek wil weet wat gaan daai ouetjie se antwoord wees. So dis waarna toe ek op pad is. My uiteinde is term n. So hierdie, dit is waarheen ek op pad is. Goed, nou gaan sê ek weer vir myself. Ok, term 1, 2, 3 en copy en paste. 1, 2, 3 en. En wat moet hulle elke keer doen? Hulle moet gaan maal. En nou vraag ek weer vir jou, waarmee moet hulle maal? Hulle moet maal met die constante verskil. Onthou, hoe het ek daai 2 gekry? Daai 2 wat ek daai het, hierdie getalle wat ek daai het, is my wat? Dit was my constante verskil. Julle moet dit nou mooi onthou, jy moet nou fokus. Constante verskil. Dis daai 2 is. 2, 2, 2, ne? En waar het ek daai 2 is gekry? Ek het dit gekry gesê. Van 3 na 5, 2. Van 5 na 7, 2. Van 7 na 9, 2. So nou is ek weer op soek na my constante verskil. So kom ons kyk gauw. Van 7 na 10, van 10 na 13, van 13 na 16, wat gebeur elke keer? My constante verskil is, van daar na daar, 3. Van 10 na 13, 3. Van 13 na 16, 3. So waarmee gaan ek die hele tyd daar gaan maal? Ek moet gaan maal met 3. Right. Nou doen ek wat? Ek doen een type van een skelm sommiekie, want nou sien ek, ok, maar wacht, hier is nou een probleem, want 1 maal 3 is 3, 2 maal 3 is 6, 3 maal 3 is 9, 6, maar gegaf my, wat is 1 maal 3? 3n. En wat moet my antwoord wees? My antwoord moet 7 wees, so hoe kom ek van 3 tot by 7? Wat moet ek doen? Plus met wat? Plus met 4. Van 6 na 10 plus met 4. Van 9 na 13 plus met 4. So ek moet die heel tyd gaan 4 bytel. So hier ook plus met 4. So wat gaan my term 1 wees? My term 1 gaan wees 3n plus 4. En dit is dan my algemene term. So term 1
is 3 en plus 4. Goed, en dan gaan ek nou nog een voorbeeld met jou doen. Reg, voorbeeld 3. Reg, precies diezelfde as wat ons gedoen het, na? So term 1, term 2, term 3, term 4, waar is ek, wat wil ek graag uitwerk? Ek wil graag gaan uitwerk, wat is term 1? En as ek net sê term 1 nie, wil ek vir jou vraag, ek bepaal die algemene reël, of wat bepaal ek? Ek bepaal die vergelyking, of ek bepaal die algemene term. Goed, so ek begin en ek sê term 1, term 2, term 3, term 1, en ek sê, is gelijk aan. En wat moet term 1 se antwoord wees? Term 1 se antwoord moet wees 6. Term 2 se antwoord moet wees 2. Term 3 se antwoord moet wees minus 2. En wat is ek eintlik besig om uit te werk vir term 1? So dit is waarna toe ek op pad is. Ek wil weet wat is my algemene reël. So ek is op pad met term 1 toe. Goed, so wat doen ek nou? Ek gaan copy en paste. So ek gaan sê 1, 2, 3 en. En wat moet hulle die heel tyd doen? Hulle moet die heel tyd maal. En waarmee moet hulle maal? Hulle moet maal met die constante verskil. Goed, wat is die constante verskil? So van 6 na 2 gaan minus ek met 4. So van 6 na 2 minus 4. Van 2 na minus 2 minus 4. Van minus 2 na minus 6 minus 4. So waar kom die minus 4 en wat noem ons die minus 4? Dit is ons constante verskil. So ek gaan sê 1 maal minus 4, 2 maal minus 4, 3 maal minus 4, 1 maal minus 4. So dis letterlik die heel tyd copy and paste. Hierso is so min breinwerk of dinkwerk betrokke. Dis eintlik maar net papegaai werk. So nou gaan doen ek my skelm sommie kan ek sê. Ok, wat is 1 maal minus 4? Geef vir my minus 4. 2 maal minus 4, minus 8. 3 maal minus 4, minus 12. 1 maal minus 4 is minus 4 en. Is ek klaar? Nee, hoekom nie? Want kyk gauw, my antwoord so ver is minus 4. Maar my antwoord moet wat wees? My antwoord moet 6 wees. So denk gauw mooi, hoekom ek van minus 4 tot by 6. En nou kan jy gaan dink in terme van 'n getallelyn. So as ek sê minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ek wil weet, hoe kom ek van minus 4 tot by 6? Kan jy vir my sê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ek moet 10 gaan bytel. Nou sê jy gegaan vir my, minus 8 plus 10. Wat gaan minus 8 plus 10 wees? Dit moet vir my 2 gee. Minus 12 en ek tel 10 by, gee vir my minus 2. So wat moet obviously by term 1 gebeur? Ek moet gaan sê plus 10. So wat gaan my term 1 wees? Minus 4 en plus 10. En dit is hoe ek die algemene reël bepaal.